Welkom by ons inleiding tot projekbestuur. Ons sal die belangrikste beperkings bespreek wat noodsaaklik is vir projeksukses. Kennis hiervan help met effektiewe bestuur en die bereiking van doelwitte. Die drievoudige beperkings is tyd, koste en omvang. Hulle vorm die projek se raamwerk. Bestuur hulle hou die projek op koers en bereik doelwitte. Tydsbestuur is noodsaaklik in projekbestuur. Projekte moet binne 'n gespesifiseerde tydsraamwerk voltooi word om vertragings te vermy. Doeltreffende tydsbestuur help om take op skedule te hou, gemiste sperdatums te voorkom en projeksukses te verseker. Kostebestuur behels die opstel van 'n begroting en monitering van uitgawes. Om binne die begroting te bly, is noodsaaklik om finansiële mislukking te vermy. Akkurate begroting en deurlopende kostemonitering is noodsaaklik om oorbesteding te voorkom. Omvang definieer die projek se lewerbare items en doelwitte. Onbeheerde veranderinge kan lei tot omvangskruiping, wat tyd en koste verhoog. Die bestuur van omvang verseker dat die projek sy oorspronklike doelwitte bereik sonder om beperkings te oorskry. Kwaliteitbeheer is noodsaaklik om belanghebbendes tevrede te stel. Lewerbare items moet aan ooreengekome standaarde voldoen, met 'n balans tussen tyd en koste. Doeltreffende kwaliteitsbestuur dwarsdeur die projeklewensiklus verhoed dat die finale produk in gevaar gestel word. Hulpbronbestuur sluit menslike, materiële en tegnologiese hulpbronne in. Tekorte kan vertragings of verminderde gehalte veroorsaak. Behoorlike toewysing en bestuur verseker dat die projek doeltreffend bly en sy doelwitte bereik. Risiko's is uitdagings wat projeksukses kan beïnvloed. Hulle moet geïdentifiseer en gemitigeer word om ontwrigtings te vermy. Proaktiewe risikobestuur help om groot projekontwrigtings te vermy. Ten slotte, die bestuur van tyd, koste, omvang, kwaliteit, hulpbronne en risiko is van kardinale belang vir projeksukses. 'n Gebalanseerde benadering tot hierdie beperkings verseker dat die projek binne sy perke bly terwyl die gewenste uitkomste bereik word. Dankie vir die kyk.